Goeiemôre geliefdes. Welkom in die huis van die Here. Is dit nie 'n blye oomblik om hier te mag wees nie? Ek groet ook ons aanlyn kykers en hoop dat julle ook 'n seën daar by die huise sal ontvang. Maar wat 'n vreugde om in die huis van die Here te wees. I am changed forever. Amen. Deur die bloed van Jesus Christus. Halleluja. Kom ons staan net so ons buig die hoofde. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie vir hierdie geleentheid. Dankie Here dat ons weer vanmôre in samesyn in U teenwoordigheid kan wees. Dankie Here dat ons na U lewende woord kan luister. Dankie Here dat ons kan weet ons is gewas in die bloed van Jesus Christus en daardeur gereinig. Daarom kan ons na die troon van genade kom, kan ons bid, Here, dat U vir ons sal help, dat U vir ons sal deurdra, dat U vir ons sal onderneem. Groot is U bo alles, Here. Ek dra vanmôre elkeen teenwoordig aan U op. Ek bid vir elke aanlyn kyker. Here, gee dat die harte ontvanklik sal wees vir U woord. Seën ons musikante wat 'n offer van lof en aanbidding aan U gaan bring, Here. U naam wil groot maak. Seën hierdie verrigting. Here, wees so vandag saam met elke doopeling dat dit wat ons nou daar gesing het, my life has never been the same, dat dit ook die geval sal wees vir hulle, Here. Dat hulle sal hulle rug keer op die sonde en sal draai na Jesus Christus, ons saligmaker en ons verlosser. Terwyl ons dra elke sieke en kranke aan U op. Ek dink aan oom Jan vanmôre, Here, en vra deur die grootte genade dat U daardie liggaam sal aanraak. Dat U elkeen wat positief getoets het vir hierdie COVID virus ook sal deurdra en sal versterk, Here. En Vader, dat alle lof en alle eer aan U sal behoort. Seën ons diens, Here, in Christus Jesus naam bid ek dit. Amen. Amen. Kan jy net gou hierdie plekke neem asseblief, geliefdes? Ek wil omrede ons vanmôre 'n doopdiens gaan hê, wil ek graag met u oor die doop praat. Maar daarom wil ek graag net een belangrike afkondiging maak aan die begin van hierdie diens. Ek wil ook graag hê dat die aanlyn kykers sal kennis dra daarvan en dat hulle ons kerk en dan ook die familiemark sal ondersteun aan die einde van hierdie maand. Hulle noem dit Christmas in Oktober en gaan die familie mark hier agter in die saal gehou word. Daar is pamfletjies daar agter op die tafel wat u dan vir uself kan neem. Nooi vriende om ondersteun ons kerk ook. Die kombuis gaan aan die kerk self behoort en die fondsinsameling wat daaruit sal kom gaan vir ons visie. En glo en vertrou ons dat die Here ons ryklik sal seën. Dan tree Karla Gous die 1 Oktober. Dit is 'n Vrydag aand, is sy hier by ons tussen 6 en 7. Afhangend van wat die president sê, sal ons besluit of hulle dit agter in die openlig sal hou en of hulle die kerk gaan gebruik vir daardie country aand. So dis Karla Gous 1 Oktober. Van 6 tot 7 daai middag. En daarna is die mark ook weer oop en beskikbaar sodat hulle vir julle eetgoed en lekkernye en alles kan koop. Ek sien hulle crafts, jewelry, clothing, art, housewares en dan ook al die soetgoed wat ons so baie van hou. Dan op die 6 Oktober is die Woensdag. Dan is Michaela Kashula hier by ons en sing sy 70s en 80s musiek, baie musiek wat ons nog almal so lekker kan saam sing. En daardie kaartjies is gratis. Natuurlik is dit op 'n first come first serve basis en sal ons later kan sê hoeveel mense dan dit ook kan bywoon. Maar wees maar vroeg, kom deur die mark en kom kry 'n sitplek en kom verlustig jou net in die entertainment wat daar gaan wees. Prys die naam van die Here.
Amen. Ek het die kaartjies vir Carola se konsert. So as julle dit by my wil kry, daardie kaartjies is R50 per persoon en ek het reeds die kaartjies om dan vir julle te kan gee. Amen. Goed, ons gaan die Here nou loof en prys met ons lofprys en aanbidding. Ons worship warriors. Dit is die sing van die eerste lied. Neem ons ook ons kollektes op. Weens COVID, soos jy reeds weet, kan jy net na voorkom en dit self vir ons hier voorkom ingee en mag die Here elke gewer seën. Amen. Prys die naam van die Here. Baie dankie vir jou skou. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. En mense, julle mag vrolik te wees en te juig en te rejoice in koning Jesus vanmôre. Kom ons staan en waai so na jou Amen.
persoonlijk. U ken ons. U kan ons vanmorgen met sing en jubel en juig vir die grootheid en die majesteit. Ah.
Prys die naam van die Here. U kan die sitplekke neem, dankie geliefdes. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Halleluja, geliefdes. Ek is opgewonde want vanmôre kan ons weer lidmate doop. Hulle inbring as lidmate van ons kerk. En is dit altyd vir my baie groot voorreg om ook kinders toe te wy aan die Here. Maar dit gaan natuurlik als op die tweede diens gebeur. Maar weet jy, dit is so belangrik. Onthou, God se woord is 'n lewende woord. Amen. En daarom het ons nodig om vanmôre te luister na God se woord, omrede die Here ons lei en sy woord vir ons oop breek wanneer dit kom by die sakrament van die doop. Weet jy, jy is al dalk gesout, jy is al dalk vir jare 'n kind van die Here, maar dit is belangrik om in gehoorsaamheid jouself te laat doop wanneer jy tot inkeer en tot bekering gekom het. Ja, prys die Here. En daarom wil ek vanmôre saam met u lees uit Handelinge 2. Want jy sien in Handelinge 2 is die ontstaan van die kerk. Dis die uitstorting van die Heilige Gees en dit is in hierdie gedeelte wat ons Petrus aanhoor oor die blye boodskap. Die evangelie van Jesus Christus, ons saligmaker en ons verlosser. En ons het vanmôre gesing en hom hulde gebring en hom eer gegee. Amen. Amen. So as jy saam my sal blaai na Handelinge 2, ons gaan saam lees vanaf vers 21. Prys die naam van die Here. Goed, Handelinge 2 vanaf vers 21. En elkeen met die naam van die Here aangeroep sal gered word. Israeliete, luister na hierdie woorde. Jesus die Nasareëner, 'n man deur God vir julle aangewys met kragte en wonders en tekens wat God deur hom onder julle gedoen het, soos julle ook self weet. Hom wat deur bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is, het hulle deur die hande van goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring. Hom het God opgewek, nadat hy smarte van die dood ontbind het, omdat het onmoontlik was dat hy daardeur vasgehou sou word. Want Dawid sê van hom, ek het die Here altyd deur voor my gesien, want hy is aan my regterhand, dat ek nie sou wankel nie. Daarom is my hart bly en my tong juig, ja, ook sal my vlees nog rus in hoop. Want U sal my siel nie aan die doderyk oorlaat of die heilige oorgee om verderwing te sien nie. U het my die weer van die lewe bekend gemaak. U sal my vervul met vreugde by U aangesig. Broeders, ek kan vryuit met julle spreek oor die aartsvader Dawid, dat hy gesterf het en ook begrawe is en sy graf is hier by ons tot vandag toe. Omdat hy dan 'n profeet was en geweet het dat God vir hom met 'n eed gesweer het, dat hy die vrug van sy lendene, wat die vlees betref, die Christus sou verwek om op die troon te sit, het hy, omdat hy het vooruit gesien het, gespreek van die opstanding van Christus, dat sy siel nie in die doderyk verlate is en sy vlees ook nie verderwing gesien het nie. Hierdie Jesus het God opgewek, waarvan ons allemaal getuies is, nadat hy dan die regterhand van God verhoog is en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het en hy het dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Tot sover geliefdes, dit is die blye boodskap van die evangelie. Jesus Christus het die dood oorwin. Halleluja. Hy het opgestaan in al sy heerlikheid. Amen.
Handelinge 2 vers 21 en elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Amen. And it shall come to pass that everyone who calls upon the name of the Lord shall be saved. You see, when Peter says in Acts 2 verse 38, and Peter said to them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. Die onderpand van ons verlossing, die Heilige Gees. Dis hoe wanneer Jesus kom, ons uitgeken sal word. Want ons het daardie onderpand van ons verlossing ontvang deur die Heilige Gees. Dan sê die woord, en dit is my so mooi in die Engels, for the remission of sin, not merely the sin of crucifying the Messiah, but of all sin. Halleluja, ek is bewas, ek is vergewe, my sondes is weggeneem. Halleluja. There is nothing in baptism itself that can wash away sin. That can only be done by the pardoning mercy of God through the atonement of Christ. But baptism is expressive of a willingness to be pardoned in that way. Dit is my so mooi, want hoeveel van ons wil ons pad hemel toe werk? Wil deur goeie dade in God se goeie boekies lees. En hier kom die woord en leer vir ons dat het alleenlik deur Jesus Christus se verdiende aan daardie kruis vir ons verlossing kan gee. And it is a solemn declaration of our conviction that there is no other way for remission. He who comes to be baptized comes with a professed conviction that he is a sinner. That there is no other way of mercy but in the gospel, and with the professed willingness to comply with the terms of salvation and to receive it as it is offered through Jesus Christ our Lord. Amen. Wie ons word groot gemaak om te werk vir wat ons wil hê, om as te ware dit te verdien. En die Here kom en hy gee vir ons hierdie gratis geskenk. Sy seun Jesus Christus. Want hy het geweet, ai my geliefde, jy kan jouself nie red. En hy kom en hy gee sy innergebore seun om vir ons te sterwe. Romeine 6:1. Sal dit beter verstaan. What shall we say then? Are we to continue in sin that grace may abound? By no means. How can we who have died to sin still live in it? Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death? We were buried therefore with him by baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too may walk in the newness of life. Amen. Wanneer die Here jou was, deur die bloed van Jesus Christus, is jy 'n nuwe skepsel. Amen. En is jy 'n nuwe mens. Halleluja. Ons moet ons rug gedraai op dit wat verkeerd is in die lewe en ons volg Jesus Christus. Vers 5, Romeine 6 vers 5, want as ons met hom saamgegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog ook wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet dat ons die oue mens saamgekruisig het, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Amen. Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie.
Die dood heers oor hom nie meer nie. Halleluja. Ja. Want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterf. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. Halleluja. En daarin is ons wat in Jesus se spore moet stap. Daarin is die opdrag. Leef vir God. Halleluja. So moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here. Laat die sonde dan in julle sterflike liggame heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. Nie maar julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dood lewend geword het. En julle lede as werktuie van geregtigheid in diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie. Want Jesus is nie onder die wet nie, maar onder genade. Halleluja. Daarom weet ons nooit daai volmaaktheid sal bereik in hierdie wêreld nie. Ons sal eers wanneer die koms van die Here Jesus Christus aanbreek, ons verheerlikte liggame kry. Maar ons het 'n strewe daarna om God te volg. Ons het 'n strewe daarna om heilig te lewe, want God is heilig. Amen. Maar ons kan wanneer ons as mens foute maak, kan ons na die troon van genade gaan, want Christus is nie meer onder die wet nie, maar onder die genade. Amen. En daar by die troon van genade is vir jou en vir my vergifnis. Amen. Sal die Here jou oor en oor was met die bloed van Jesus Christus. En wanneer hy na ons kyk, sien hy jou in sy seun Jesus Christus. Prys die naam van die Here. Jy sien, as jy gaan wag tot jy die dag heilig is voor jy jouself laat doop, wil ek vir jy sê, is nie een van ons geregtig om gedoop te word. Die woord van die Here sê, kom tot inkeer en bekeer jou. En uit Petrus se gedeelte, uit daardie getuienis, sien ons hierdie mooi verduideliking. Hy sê, kom tot inkeer, kom tot die besef dat jy sondaar is. Maar kom ook tot die besef dat Jesus Christus vir jou aan daardie kruis gesterf het. Dat hy die straf vir jou sonde op hom geneem het. Die skuldbrief is aan die houtkruis vasgeslaan. God vergewe ons. Hy gooi die diepste van die see en hy dink nooit weer daaraan. En kom ook tot bid en bid in jou. Draai na Jesus Christus toe. Bely jou sondes. Neem hom aan as jou saligmaker en jou verlosser. En dan wanneer jy die Heilige Gees krag ontvang, soos die woord vir ons sê, sal daar krag oor jou kom om staande te bly teen die liste van die vyand. Wie wat het ek agtergekom in my lewe? Miskien die duiwel so maklik die skuld. Maar is hierdie ou vleiskas wat sondig is. Dis ek. Is die duiwel nie, ek gaan te veel krediet. Dis ek wat in die sonde wil bly voortploeter. En dan is dit vir my so moeilik om my saligheid te behou en sekerheid in my hart te hê dat as ek doodgaan ek hemel toe sal gaan. Maar weet jy, wanneer ek raad die troon van genade kom, en ek my hart en ek regtig my sondes bely, God getrou is en my vergewe, kom daar die sekerheid weer binne. Amen. Kan ek die Here net loof en prys vir sy goedheid, vir sy goedertierendheid, vir sy guns, dat hy my telke male vergewe en my weer in 'n heilige posisie voor hom plaas. Loof die Here. Jy sien hierdie doopbad is maar net jou getuienis van wat reeds in jou hart gebeur het. Daardie dag toe jy Jesus aanneem as saligmaker en verlosser, is jy oombliklik heilig in Christus Jesus. Het daardie besnuitnis van hart onmiddellik gebeur. Is daar geen emosie daaraan gekoppel nie. En die doop in water is jou eerste tree van gehoorsaamheid. Maar die woord van God sê,
Kom tot inkeer en bekeer jou en laat jou doop. Amen. Tot vergifnis van sonde. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly? Dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Nou ek wil dit vanmorgen vir u verduidelik in beide Afrikaans en Engels, want by die tweede diens is daar Engelse doopelinge, en is hierdie aspek van jou saligheid so belangrik om te verstaan. Hoor wat sê het woord, we may hence observe the nature of sanctification. Sanctification is heiligwording. Nou ek het reeds gesê, in hierdie leeftyd gaan jy nie volmaak heilig word nie. Dis eers by die wederkoms van Jesus Christus wat dit sal gebeur. Maar ons streef daarna om heilig te leef. What it is, in general, it has two things in it. Dit is sanctification, heilig word, nie? Mortification and vivification. Dying to sin and living to righteousness. Elsewhere expressed by putting off the old man and putting on the new. Ceasing to do evil and learning to do well. This is a lifelong process. En so groei ons in ons heiligwording. Help die Heilige Gees ons meer en meer tot hierdie heiligwording van waar ons wil wees in Christus Jesus. So die eerste daarvan is die mortification, putting off the old man. Jy is gekruisig, jy is begrawe in Christus Jesus, en jy staan op as 'n nuwe mens. En daardie ou mens, die sondige Theo, bly in daardie graf van Jesus Christus. We must not be as we have been, nor do as we have done. Though there are none that live without sin, yet, blessed be God, there are those that do not live in sin. Do not live in it as their element. Do not make a trade of it. This is to be sanctified. Die verkeerde klein geldkassie, gee dit terug. Of, ons het vroeër gesels daaroor die wasgoedpennetjies by winkels, ek vat hom maar terug, as ek vergeet, ek kom nog aan my hand. Dit is mos deursigtigheid, dit is mos die Christen ding om te doen. Want dan kan jy vir daardie persoon by die winkels sê, mag die Here jou seën. Wanneer jy in die lig wandel. Tweedens, vivification, or living to righteousness. It is to walk in the newness of life, walk by new rules, towards new ends, from new principles, make a new choice of the way, choose new paths to walk in, new leaders to walk after, new companions to walk with. Halleluja! Dit is wat die gemeente van Christus doen. Dit is waar ons beskermd is. Dit is hier waar ons die liefde van Christus ervaar en dit met mekaar deel. The old things should pass away and all things become new. The man is what he was not, does what he did not. It is to be alive unto God through Jesus Christ, our Lord and Savior. Prys die naam van die Here. En weet jy, was daar moontlik baie van ons, wat nog nie waarlik deur die doopbad is vir die regte redes. Of, wat besprinkel was toe in die NG Kerk was jare terug, of wat as kind voorgestel en gedoop was sonder dat jy verstaan het waaroor dit gaan, en wil ek die uitnodiging vanmôre aan u rig. Onthou wat ek reeds gesê het, die doopbad
was nie die sonde af nie. En baie mense kry skaam om hulle self op 50 of 60 of 70 te kom doop, want hulle kry skaam. Maar daardie doopbad is slegs jou getuienis van wat al reeds met jou gebeur het. En daarom kan jy met vrymoedigheid jouself laat doop en daardie tree in gehoorsaamheid gee. Jy sien, ons in die volle evangelie kerk doop jou eenmaal, want ons het saam met Christus gesterwe en ons het saam met hom opgestaan in die nuwe lewe. Die besprinkeling is nie 'n graf nie. En daarom glo ons in die onderdompeling wanneer ons lidmate doop. Ek wil afsluit. Soos dit jou belydenis is vanmôre dat jy besef dat jy 'n sondaar is, dat jy besef dat jy 'n verlosser nodig het, dat jy Christus Jesus aangeneem het as jou saligmaker en jou verlosser, en jy van jou verkeerde weë af weggedraai het, dan wil ek vir u sê, kan ek die doop vanmôre? Dan is dit 'n voorreg om vanmôre deur die doopbad te gaan. Want dit is jou belydenis, dit is jou getuienis. Christus Jesus is alles. Amen. Geliefdes, kom ons bid net saam. Almagtige en barmhartige Vader, gewer van lewe en krag, vervul u getroue mense met die oorvloed van u genade, sodat almal wat wedergebore is uit water en gees tot die volle gestalte van Christus Jesus mag groei. Laat die woord lewend in ons harte wees, Here. En gee dat ons net weer vanmôre opnuut ons sonde sal bely en na u troon van genade sal kom vir vergifnis. Die ons net weer sal was en Here, dat u deur die Heilige Gees ons die krag sal gee om ons rug op te draai en Jesus te volg. Here, was ons in die bloed. Vergeef ons ons ongeregtighede. En mag alles strek tot eer en verheerliking van u groot en heilige naam. In Christus Jesus naam bid ek dit. Amen. Amen. Het jy ontvang vanmôre? Amen. Kort en kragtig, maar weet jy, die woord van die Here is lewe. Amen. En ek wil hê dat jy daardie woord sal bepeins. Jy sien, daar was 'n baie duur prys wat vir ons betaal was. Daarom streef ek elke dag in my swakheid as mens om heilig te lewe. En maak dit my bitter seer wanneer ek teen die Here sondig. Wanneer ek teenoor my broer en my suster sondig. Wanneer ek nie altyd die Christelike wandel nie. God is getrou. Amen. Kan ons na sy troon van genade gaan? Kan ons hom vra vir krag deur die Heilige Gees? En sal hy ons help in wat ook al daar die probleem in jou lewe sou wees? Mag die Here ieder en elke hoorder ryk en seën. En mag u net vanmôre ontvang en weet dat God u lief het. Amen. Amen. So indien daar enige lede sou wees wat gedoop sou wou word vanmôre, wil ek vra dat jy asseblief vir die tweede diens sal bly waar ons dan deur die doopwater sal gaan. Kom ons staan net almal saam en ons sluit af. Hemelse Vader, dankie vir hierdie diens. Dankie net weer vir daardie blye versekering dat dit volbring is, dat die prys betaal is. En Here, help ieder en elkeen van ons om ook daardie pad van heiligmaking te stap. Here, om u naam te loof en te prys. En Vader, by die voete van genade vir vergifnis te kom vra. Seën elke hoorder van u woord, Here, en gee dat dit sal strek tot verheerliking van u groot en heilige naam. Ek bid dit in Christus Jesus naam. Amen. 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 Groet ook ons aanlyn kykers, sien uit om julle weer volgende week hier aanlyn by ons te hê. Baie dankie.